Goedemorgen, mijn naam is Van Boshoff en ik ben eigenaar van Digency, een digitale bemarkingsfirma hier in die Parel en dan ook een bemarkingsconsultant voor de OAI en de Wetskoop. En dit is vandaag mijn voorrecht om voor alle kijkers en indekenaren meer te vertellen van die OAI's splinternieuwe platform wat ons vandaag loods. Het is myoai.co.za. Het is een platform wat gebruikt kan worden om bezigheden waar ook al hulle is op die bezigheidsspectrum met mekaar te verbinden. Van die besprekingspunte waarna ons vandag gaan kyk is waar die OAI in die digitale ruimte is en dan gaan ons ook die hele webtuiste beweeg en deur elke afdeling individueel. Jy is nou welkom om op jou webblaaier te gaan en in te tik www.myoai.co.za. Jy kan hierdie platform besoek vanaf jou slimfoon, 'n tablet, 'n rekenaar, enige plek, enige tyd. Die volgende aanhouding kom van Dr. Willie Silje, uitvoerende direkteur van die OAI in die Weskop homself. Ons het 'n splinternuwe multisektorale netwerkingsplatform geskep wat entrepreneurs toelaat en mekaar verbind enige tyd, enige plek. Ons gaan nou eers in diepte oor die platform gesels en na die webtuiste kyk www.myoai.co.za. Nou eers 'n kykie na 'n paar statistieke van die OAI. Die OAI is op sosiale media. Dit is Facebook, Twitter, YouTube en Instagram. En ons het 7100 volgelinge op Facebook. As ons kyk na die besigheidsassosiasies en sokkerkommers wat deel is van die OAI, staan ons tans op 56. Ons het ook ons vlerke versprei na die Noordkop oor die afgelope tyd. Die OAI het ook 'n warmlyn wat beteken dat enige persoon enige tyd 24/7 met die OAI deur middel van WhatsApp kan kommunikeer. Dan het ons 8000 maandelikse webbladbesoekers op die myihi.co.za platform. Ons is ook opgewonde om te spog met 'n netwerk van 19600 intekenaars tot ons tweewekelikse nuusbriewe. Is jy een van die 19600 mense wat deel is van die OAI se tweewekelikse sake nuusbrief? Indien nie, gaan nou na myihi.co.za en teken in. Eerstens gaan ons kyk na die tuisblad in diepte. Ons is nou op die tuisblad. As jy kyk na die hoofafdeling daar heel bo, dan is dit al die opsies waarop jy kan klik vir toegang. Dan het ons ook gekyk om die lese van die OAI wat bemagtig entrepreneurs is in Afrikaans, Engels en Khoza uit te sit. Ons wil ook kyk om in die toekoms die hele webtuiste oor te vertaal van Engels na Afrikaans en Khoza. As jy kyk heel links is daar 'n WhatsApp kletsbots met wat jy kan gebruik om met die OAI te gesels sommer vanaf die platform onsself. So, wat kan die OAI alles aan die bied? Eerstens, ons verbind entrepreneurs en sake-eienaars met mekaar, sowel as ons verbind hierdie entrepreneurs met hulle plaaslike sakekommers en besigheidsassosiasies. Ons gee korporatiewe diensverskaffers ook toegang tot 'n netwerk van intekenaars met wie hulle kan kommunikeer deur middel van ons sosiale media, ons netwerkingsplatforms, sowel as ons nuusbriewe. Tweedens gee ons advies en ondersteuning deur middel van ons aanlyn kursusse wat nou beskikbaar is op learn.myihi.co.za. Verder lig ons ons intekenaars in oor die jongste sake nuus. Ons beskerm ook jou belange op nasionale, provinsiale en plaaslike vlak. Vyftens, ons het 'n 24/7 WhatsApp warmlyn indien jy enige besigheidsraad benodig. Sestens, gee ons vir toegang tot gratis materiaal wat jy as sake-eienaar kan benodig. Hier is net van die voordele wat die OAI se splinternuwe platform aan u bied. Ons help jou om jou besigheidsidee te verweesenlik. Ons help jou om jou eie besigheid begin. Ons help jou om jou besigheid te groei. Ons gee jou 'n eerstehandse gratis virtuele of in-persoon 1 uur konsultasie sodra jy by die OAI aansluit. Ons bied verskillende aanlyn kursusse aan ons intekenaars aan, mokkies ook waar hulle is op die besigheidsspektrum. Ons bied ook materiaal aan soos hoe belasting werk, kontrakte wat jy kan uitprint ensovoorts. Ons verbind jou ook met sulke groepe en netwerkgroepe in jou gemeenskap. Laastens, ons help jou met toegang tot befondsing.
So, wie kan inteken en deel vorm van die MyOE familie? Ons het doelgemaakte waardepakket ontwikkel wat jou sal help waar ook al jou op die besigheidssyklus is. Eerstens, besigheidsassosiasies en sakekommers. Tweedens, voornemende en aspirante entrepreneurs. Derdens, besighede wat onder 2 jaar oud is. Vierdens, kleinsakeondernemers. Vijftens, korporatieve besighede en korporatieve dienstverskaffers. Dan het ons ook een optie vir nuusbrief intekenare, wat gratis is. Ons kyk nou oor na al die jongste nuus van die AI en ander sake wat jou as besigheidseienaar raak. Die inhoud op die nuusafdeling van ons webblad is slegs toeganklik aan diegene wat reeds ingeteken het tot die platform. Sodra jy ingeteken het tot 'n waardepakket van die AI, dan gaan jy toegang kry tot waardevolle inligting. Onder die nuusafdeling kry jy toegang tot die jongste persverklaringe wat deur die AI uitgereik is. Jy kry ook toegang tot ons nuussulke nuusbriewe wat 2 weekliks aan al ons intekenaars uitgestuur word. In totaal het die AI al bykans 90 nuusbriewe oor die afgelope 5 jaar uitgereik. Ons wil ook graag van hierdie geleentheid gebruik maak om baie dankie te sê aan ons mediavennote wat ons gehelp het en bygedra het tot die bemarking en die blootstelling van hierdie virtuele kongres. Die mediavennote is Biz Community, Retail Brief Africa, IOL, Food for Mzansi, George Herald, RSG, Ventureburn, Eden FM en Afri Nuus. Onder die subscribe of intekenaarsafdeling kan jy deur die AI se waardepakkette werk om 'n sakpas opsie te vind. Wil jy deel word van die AI familie? Hier is 'n paar voordele. Jy kan binne 5 minute registreer op ons platform. Ons stateer daagliks die webblad op met die nuutste wêreldklas inligting en jy kan ook ons sosiale media platforms dophou vir die jongste sulke nuus. Derdens, die AI beskik oor 'n verskeidenheid waardepakkette waarvan jy kan kies en keer. Onder vrae wat gereeld gevra word, kan jy die volgende verwag. Jy kan maklik met die AI in kontak kom via e-pos, WhatsApp of deur 'n nommer te skakel wat op die platform gegee word. Ons vertel jou ook watter dokumente nodig is om in te teken, dis byvoorbeeld jou besigheidsregistrasiedokumente of jou ID-dokument. Ons vertel jou ook hoe veilig dit is om die aanlyn betalingsstelsel op die AI se platform te gebruik. Ons vertel jou hoe oud die AI is, dit is meer as 80 jaar oud. Daarna vertel ons jou hoe groot ons netwerk is, hoeveel sakekommers deel is van ons, hoeveel intekenaars ons het en dan ook waar die AI se kantoor in George geleë is. Vir aspirante entrepreneurs gee ons die volgende voordele. Ons gee hulle toegang tot ons 2 weeklikse nuusbriewe. Ons gee hulle toegang tot ons aanlyn opleidingsmodule wat is Prepare for Business of Voorberei vir 'n besigheid en dan gee ons jou die geleentheid om die volgende stap te vat om 'n entrepreneur te word. Dit is 'n gratis waardepakket. Die voordele wat ons vir jong besigheidseienaars of start-up entrepreneurs bied is die volgende. Ons gee hulle toegang tot die AI se 24/7 warmlyn. Ons gee hulle toegang tot die AI se 2 weeklikse nuusbriewe. Ons gee hulle ook toegang tot die AI se besigheidsbiblioteek. Ons gee hulle toegang tot die AI se opleidingsmodules. Ons gee hulle die geleentheid om die volgende stap te vat en 'n onafhanklike entrepreneur te word. Daarna gee ons vir hulle die geleentheid om hulle besigheid te bemark deur die AI se besigheidsportaal. Ons gee hulle ook die geleentheid om 'n diensverskaffers te word aan ons intekenaars. Dan gee ons hulle ook opgedateerde daaglikse inligting oor die COVID-19 pandemie en alle relevante besigheidsinligting. Verder gee ons vir jou eksklusiewe toegang tot die AI en sy vennote se aanlyn seminare. Ons gee jou ook die geleentheid en toegang tot befondsingsmoontlikhede. Ons gee jou die geleentheid om jou suksesstorie op ons platform met ons intekenaars te deel. Ons gee ook 'n geleentheid om deel te vorm van netwerksgeleenthede in jou gebied en dan verbind ons jou ook tot 'n AI geaffilieerde instansie in jou gebied en dan ook aan 'n sakekommer in jou plaaslike omgewing. So hierdie opsie kos maar net R840 per jaar. Vir entrepreneurs en klein sakeondernemers gee ons die volgende voordele.
Ons geef hulle toegang tot al ons online opleidingsmodules. Ons geef hulle toegang tot die AI se besigheidsbiblioteek. Ons geef hulle die geleentheid om hulle besigheid te bemark op die AI se netwerk. Ons geef hulle eerste gratis konsultasie deur die AI span. Ons geef hulle toegang tot die AI se 24/7 AI warmlyn. Dan gee ons ook vir hulle toegang tot die AI se nuusbriewe. Ons gee hulle die geleentheid om 'n diensverskaffer te word en 'n spesifieke diens te bied aan ons intekenaars. Verder gee ons vir hulle die volgende stappe wat hulle nodig het om hulle besigheid te groei. Dan gee ons vir hulle daaglikse akkurate nuus oor besighede en besigheidsinligting sowel as COVID-19 nuus deur ons sosiale media platforms. Ander voordele wat ons bied aan entrepreneurs is die geleentheid om deel te word van die AI se aanlyn webinare. Ons gee hulle ook toegang tot befondsingsmoontlikhede en 'n toegang tot die AI en geaffilieerde netwerksgeleenthede. Dan verbind ons hulle ook met AI geaffilieerde besighede en assosiasies sowel as sulke kommers in hulle gemeenskap. En hierdie opsie van hierdie waardepakket is slegs R1200 per jaar. Hier is van die voordele wat ons aan sokkekommers en besigheidsassosiasies bied. Eerstens gee ons vir sokkekommers 'n gereedskapsgids wat hulle wys hoe hulle hulle sokkekommer kan formaliseer en hulle netwerk kan groei. Ons gee jou die belofte dat ons waar ons kan intekenaars van die AI aan jou sokkekommer sal verwys. Ons gee jou eksklusiewe verwysingskoers van 35% indien jy iemand wat deel is van jou sokkekommer na die AI verwys. Ons gee jou die belofte dat ons jou belange op nasionale, plaaslike en provinsiale vlak sal beskerm. Ons gee jou media blootstelling, ons gee jou die geleentheid om met ander sektore verbind te word, dan ook om deel te word van die grootste entrepreneuriese netwerk in die Weskaap wat die AI is en dan ook om deel te wees en ingesluit te word in ons 2-weeklikse sulke nuusbriewe. Verder gee ons die geleentheid vir jou sokkekommerlede om ook die AI nuusbrief gratis te ontvang. Ons gee die geleentheid om te spog met die AI se korporatiewe identiteit waar ook al jy wil. As dit is op jou webtuiste, op jou sosiale media platforms, ook deel van jou logo. Ons gee jou toegang tot die AI se besigheidsportaal, asook toegang tot ledewerwing. Verder gee ons jou toegang tot die netwerksfunksies wat aangebied word deur die AI. Ons gee jou toegang tot om jou inligting op die AI se sosiale media platforms te deel en dan ook toegang tot eksklusiewe derde party platforms. Dit is gratis vir sokkekommers en besigheidsassosiasies om in te teken by die AI. Nou beweeg ons aan na die korporatiewe diensverskaffers. Ons gee toegang tot 18,000 entrepreneurs wat reeds deel is van die AI en om met hulle te kommunikeer. Ons gee toegang tot 'n verskeidenheid konferensielokale waarvan die AI deel is, wat reg oor die land gelees insluit in die AI se konferensielokaal in George. Ons gee jou die geleentheid om spesiale voordele aan ons lede te bied. Ons gee jou die geleentheid om 'n diensverskaffer te word. Ons gee jou eksklusiewe bemarkingsgeleenthede op al ons platforms en dan ook bemarkingsplatforms as 'n borg op ons aanlyn opleidings en webinare. Dan gee ons jou ook 'n landingsblad op die AI se webtuiste en op ons besigheidsportaal. Soos julle weet, is ons nuusbrief database tans op 19,600 mense wat 2 keer 'n maand die nuusbrief ontvang. Vir korporatiewe diensverskaffers gee ons jou die geleentheid om ons nuusbrief te borg en dat die nuusbrief eksklusief deur jou uitgebring word. Ons gee jou toegang tot 'n reeks sokkekommer en netwerkgroepe reg deur die land. Die koste vir plaaslike korporatiewe diensverskaffers is R5,000 per jaar, vir provinsiale diensverskaffers R10,000 per jaar en vir nasionale diensverskaffers vir koöperatief is R20,000 per jaar. Nuusbrief intekenaars kry eksklusiewe toegang tot ons 2-weeklikse nuusbriewe wat uitgaan en dis gratis om ons nuusbriewe te ontvang. Nou beweeg ons aan na die sulkegids, jou nommer 1 stop vir al die belangrikste besigheidsinligting. By die AI se besigheidsbiblioteek kan jy belangrike kundigheid ontvang wat jou besigheid sal help om uit te blink. Dit sluit in belangrike kennisgewings, inligting oor hoe om jou eie besigheid te begin, 'n finansiële gereedskapstel, sowel as belasting inligting en navorsing.
Ongezien die werkloosheidskoers in Suid-Afrika so hoog is, het die OI besluit om 'n CV-portaal te skep. Hier sal jy toegang kry tot 'n verskeidenheid CV's wat op ons online portaal gelaai is en dit is spesiaal gemaak vir werksoekers. Dit is die plek om CV's op te laai en CV's af te laai. Op die OIE se videoportaal gaan jy toegang kry tot 'n reeks online seminare, sowel as inspirerende videomateriale waar die OIE in die nuus was, waar die OIE op radio is, sowel as ander onderhoude en inspirerende stories waarna jy kan kyk. Ons gee jou ook die opsie om ons korporatiewe identiteit in Afrikaans, Engels en Xhosa af te laai en te gebruik vir enige bemarkingsdoeleindes. Nou beweeg ons aan na die projekte waarby die OIE betrokke is. Die projekte waarby die OIE betrokke is in 2021 en 2022 is die volgende. Die bekendstelling van ons splinternuwe My OIE platform aan besigheidseienaars, die formalisering van besighede en sokkelkommers, en dan ook om ons sokkelnetwerk uit te sprei na ander provinsies toe. Ons is ook besig met die Red 10 dorpe projek wat beoog om nuwe lewe te blaas in die plaaslike ekonomie van klein dorpe. Volgende kyk ons na die OIE se sokkelkalender. Op die OIE se sokkelkalender kry jy eksklusiewe toegang tot opkomende gebeurtenisse en die jongste gebeurtenisse in die dagboek van die netwerksgroepe en besigheidsassosiasies, sowel as sokkelkommers en koöperatiewe diensverskaffers wat deel is van die OIE. Soos jy kan sien, is van die gebeurtenisse wat opkomend is, Klein William sokkelkommer se jaarvergadering, sowel as die Tygerberg sokkelkommer se jaarvergadering. Nou kom ons by ons opleidingsplatform. Hier kry jy eksklusiewe toegang tot pasgemaakte aanlyn opleidingsmodules wat ontwikkel is in vennootskap met 10 Skills. As jy op jou webblaaier intik learn.myihi.co.za, gaan jy toegang kry tot ons aanlyn opleidingsmodules wat ontwikkel is vir entrepreneurs waar ook al hulle is op die besigheidsspektrum. Hier is van die kursusse waarna toe jy toegang sal kry op grond van die waardepakket waarby jy aangesluit het. Dit sluit in Prepare for Business, Inspire for Business, Go for Business, Go for Finance en Grow Your Business. Dit is baie maklik om met die OIE kontak te maak. Om kontak te maak met die OIE is so maklik soos die klik van jou vinger. Jy kan ingaan op contact en dan kan jy die vorm invul wat daar vir jou gegee word en ons sal jou terugbel. Jy kan ook ons hoofkantoor besoek in George. Jy kan 'n e-pos stuur aan info@ihiwc.com. Jy kan ons bel by 086-999-0209 of jy kan 'n WhatsApp stuur aan 079-592-5945. Onder listings of inskrywings kry jy toegang tot al die intekenorde wat reeds deel is van die OIE. Jy kry ook die geleentheid om 'n werksgeleentheid in te dien of om jou CV op te laai. As jy klik op All Listings, dan kry jy toegang tot 'n lys van al die entrepreneurs, besighede, besigheidsassosiasies ensovoorts wat reeds gelys is by die OIE. Daar is ook filtreringsopsies wat jy kan gebruik om die besighede volgens jou gerief te sorteer. As intekenaar is dit baie maklik om jou besigheid te lys by die OIE. Jy gaan net na Add Listing, jy sit in die titel wat die naam is van jou besigheid, dan gee jy kort beskrywing, jy sit die tagline wat die lese is van jou besigheid, dan ook waar jy geleë is, en dan ook die kategorie van die besigheid wat waarin jy val. Dit is byvoorbeeld 'n sokkelkommer, 'n klein sokkelondernemer of 'n groot sokkelondernemer. Die Add Benefit opsie gee jou as diensverskaffer die geleentheid om eksklusiewe voordele aan ons lede te bied. Dit is byvoorbeeld spesiale afslag op produkte of dienste, toegang tot geleenthede of ander aanbiedinge. En dan is daar 'n vorm wat jy kan invul met daai inligting. Het u 'n werksgeleentheid by u besigheid beskikbaar? Dan kan jy hierdie Create a Job Listing geleentheid gebruik om 'n CV op ons gratis om te gebruik portaal te laai. Die stuur 'n CV funksie sal werksoekers in staat stel om hulle CV in te dien of vir sulke eienaars om gratis toegang te kry tot hierdie CV's.
die login functie of aanmeld functie sal jou toelaat om toegang tot jou profiel te kry, om jou lysinskrywing by te voeg, jou profiel te wysig, jou bankinligting te verander, sowel as jou wagwoord te verander indien jy dit vergeet. Dit sal per e-pos aan jou gestuur word. Baie dankie dat u geluister het na my vandag. Vir enige vrae, kontak ons gerus by info@ihiwc.com of besoek ons webtuiste myoie.co.za.